So taaf was Dawid se stryd dat die spies net nie genoeg was nie. Jy luister na Kort en Kragtig en ek is Fanie Meiburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Ek groet jou vanoggend op hierdie Woensdagmôre. Ek hoop dit gaan met jou goed. Ek is bly jy het ingeskakel. Ek is bly jy luister saam met my en mag hierdie woord van die Here vir jou iets beteken vanmôre en ek vra dat jy dit 'n bietjie sal aanstuur vir iemand wat dit so brood nodig het. Ek lees vir jou Psalm 35 vers 1 tot by vers 3, soos ek altyd sê, gaan lees 'n bietjie verder ook in daardie Psalm. Dawid sê: Here, twis met die wat met my twis, bestry die wat my bestry, gryp die klein skuld en gryp die groot skuld en staan op as my hulp en trek die spies uit en stuit my vervolgers. En baie belangrik, spreek tot my siel, ek is jou heil. Jy weet, so taaf was Dawid se stryd dat die spies en die skuld nie genoeg was nie. Maar dit was nodig dat God tot sy siel spreek. Jy weet, Dawid noem, hy sê, Here, wees U vir my die klein skuld. Wees U vir my die een wat hier in close combat, hier wanneer ek my vyand se asem so naby my ervaar en so teen my ervaar en so eg teen my ervaar dat dit vir my voel dat ek word vernietig in 'n oomblik. Here, wees U vir my die klein skuld, wees vir my daar, maar wees ook U vir my die groot skuld. Die groot skuld is daardie skuld wat jou hele lyf beskerm en 'n tipe van 'n muur rondom jou vorm en voor jou vorm teen jou vyand, want soms is die vyand so aggressief dat hy jou hele menswees en jou hele liggaam aanval. En ek weet vanmôre daar is baie wat so voel en baie wat dit daai ervaring het. En teen hierdie aanvalle staan Dawid blootgestel. En hy beleef homself miskien in 'n tekort aan kennis. Dit is dalk jou ervaring, 'n tekort aan vermoëns. En hy vra, Here, wees U die een wat tussen my en my naaste vyand is, die klein swaard. Maar wees U ook die een tussen my en die een wat my totale menswees wil aftakel. Hy vra dat die Here tussen beide sal tree, maar daar is ook 'n tipe van 'n erns en 'n dringendheid in sy gemoed, want hy sê, Here, gryp die klein en die groot skuld. Gryp dit, wees haastig, Here. Hy maak sy erns en sy dringendheid maak hy sterker deur te sê, Here, trek die spies uit. Die wapen wat op 'n afstand my vyande uitwis en hulle terughou. En die Here laat die engel van die Here ook wegstoot die vyand so skaf voor die wind. En Here laat U engel hulle ook vervolg as jy 'n bietjie verder gaan lees. En hy vra, Here, laat hulle pad, laat my vyande se pad donker en glibberig wees. En ek wil vir jou sê, is dit nie 'n lekker gebed om te bid nie. Here, gryp in met my vyande, met skuld en spies, en bedek hulle met duisternis, laat hulle gly op hulle pad gaan, laat die engel van die Here hulle wegstoot en hulle vervolg. Man, dis 'n lekker gebed om te bid. En tog roep hy om God se hulp. Hoekom roep hy God se hulp aan as hy dan so 'n magtige warrior was wat die Bybel hom altyd oor hom skryf? Want hy verstaan ook dat die Here nie wil hê dat ons met ons vyande se ondergang soek nie, maar dat ons God sal toelaat om sy wraak op die onregverdige uit te oefen, soos wat Romeine 12 vers 19 in die Nuwe Testament ons aan herinner, my kom die wraak toe. Maar dis die uitroep van die mens teenoor sy God. Here, gryp in, juis omdat dit U voorskrif is. En hierdie saak is nie maklik nie. Hierdie saak van die bergpredikasie waarin Jesus ons almal in leer die koninkryksbeginsels wat sê ek moet die ander wang draai, ek moet my nie wreek op my vyande nie, ek moet sagmoedig wees, ek moet barmhartigheid toon, ek moet my hart rein hou, ek moet nie doodslaan nie, ek moet my medemens moet ek nie eers 'n dwaas noem nie, ek moet versoening bewerkstellig waar dit moontlik is, ek moet goedgesind wees teenoor my teeparty. Dit is nie 'n maklike proses nie. En wat die Here wil sê is daar is 'n wapen wat sterker moet werk binne jou as die swaard en die skild en die spies in jou hand. En dit is nie dat die Here vir jou moet stry nie. Dis nie net dat die Here vir jou moet stry nie. Maar jy weet, dit is
'n mens se siel wat in jou binnekant so opstandig raak as gevolg van die vyande wat teen jou opstaan en jou te nakom. Dit is hierdie saak wat vir 'n ou baie keer die ergste is. Jou siel kom nie tot rus nie. En Dawid sê, Here, twis nie net met my vyande nie, beklei nie net met my vyande nie, maar ek vra, Here, spreek tot my siel. Hy vra, Here, doen iets aan my siel. Spreek woorde van lewe tot my siel wat onrustig en bekommerd en verbitterd en seergemaak en teleurgesteld en vreesagtig is. En wat is die woorde wat soveel krag dra? Wat wil hy hê die Here moet tot sy siel spreek? 4 eenvoudige, gewigdraande woorde. Ek is jou heil. Hy vra, Here, spreek tot my siel en sê, bring my siel tot berusting met die woorde, ek is jou verlosser. Laat my siel kennis neem van God is my verlosser. Here, spreek dit tot my siel, want my siel kan nie tot rus kom in hierdie geveg waarin ek betrokke is nie. Kind van die Here, terwyl God jou saak stry, moet jou siel tot rus te kom. En die grootste werk wat moet gebeur is die werk in jou siel tot rus in die Here. Is jou siel onrustig in jou? Het jy God gevra om hulp vanoggend? Dan bid ek saam met jou vanoggend en ek vra, Here, spreek tot ons siele. Spreek tot ons siele hierdie woorde, ek is jou verlosser. Laat my siel tot rus kom in U. Dankie dat U in ons saak betrokke is. Ek gee oor. Ek vat hierdie woord in geloof en my hart rus in U. Amen.